Dankie Gerrit. Vriende, goeienaand. Baie welkom. Baie welkom ook vir jy van jy wat later inskakel op ons YouTube kanaal. Die van jy op die radio 107 FM. Baie, baie welkom. Ons is bezig met een reeks om Godse stem te hoor. Bekende woorde, maar nie so makkelijk in die praktijk baie keer nie. En vanavond gaan ons bykie verder. Ons het gestrand begin en ek gaan so bykie net die touwe optel vir die van ons wat nie gestrand hier was nie. Net so bykie die lijn deurgee. Voor ons begin met die skriflesing en die gebed, gaan ons ook een paar liedere vooraf sing. Die focus, soos ek gestrand gesê het, op geleentes soos hierdie. Die focus gaan op toewijding en die focus gaan oor gebed. So, ons het gestrand probeer en vanavond ook die baie moeilike ding, eintlik die onmoontlike ding, is om in die verhale in te kom. En ons het so vier grepe uit Exodus uit, gestrand het ons geluister so bykie na die verhaal waar die Israeliete geroep het en uiteindelik het die Here gesê, maar het hulle gekerm gehoor en uitkomst gegee. En ons het probeer ons ingrawe oor hoe dit was om daai tyd geleef het en om die Here se stem te hoor en wat jy gehoor het. Vanaand nog moeiliker, vanaand die bekende verhaal van Moses, brandende bos en daarna, een verhaal uit die kinderbybel wat jy so goed ken, en eindelijk sien jy die prentjie voor jou, en dan wil jy aanbeweeg. Vanavond gaan ons vir die Here vra, om deur sy gees ons ook aan te raak, dat ons sy stem sal hoor, en dat ons ook in gebed, en in toewijding ook deur die Here sal nader. Voor ons verder met die tekst gaan, kom ons sing een paar liedere, liedere wat ons, nie die aand voorberei nie, maar liedere wat ons aanbiddend sing, om die Here se naam groot te maak, en ons te herinner, in wie se teenwoordigheid ons is hier. Ons gaan begin met een baie bekende Psalm 33 vers 1 en 2. Jy ken die toosjesberuiming baie mooi. So kom ons sing hartlik saam. Sing vrolijk hef die stem na hove, rechtvaardig is verhef. Dit pas oprecht is God te loof, en uit de hemel tot sy Heer. Maar die psalmgesange, stem van sterk verlangen, om die Heer te dank. By die smelten skone, waar ben sy ter for
Here, ons het gesing, ons het gehoor. En Here, soos hierdie laaste woorde wat ons gesing het,
Heere, so kom ons naar u toe. Want ons Heere wat vanavond hier is en ons wat later luister op die uitsending, Heere, ons wil nadink. Ons wil nie net nadink nie, Heere. Ons wil luister, ons wil hoor. Ons wil graag die stem hoor. Maar Heere, ons weet om die stem te hoor, vraag dat het ons nederig naar u toe kom. En Heere, soos ons nou hier die laatste woorden gesing het, wil ons ons kom neerbuig vanavond. Wil ons ons kom toewy. Nie uit die hoogte uitkom nie, Heere, maar nederig, afhankelijk soos u ons geleer het. So wil ons kom ontvang. Heere, so wil ons die stem kom hoor. Die hartklop, Heere, nie net vir elke vir ons leven nie, maar vir die gemeente, vir die kerk en vir die wereld. Heere, ons weet, u gebruik mense. En ook in die verhale uit Exodus uit, hoor ons van gewone mense. Ons hoor van mense, Heere, wat groot hoogtes bereik het. Maar mense wat een pad geloop het, wat baie keer kronkel was. Een pad, Heere, wat baie keer nie gekies het nie. Ja, Heere, vanavond as ons Moses iets van sy leven probeer weergee en hoor, en die stem daarachter hoor, ja, Heere, dan wil ons vir die vraag dat u ons harte en ons gedagtes bewus sal maak van die teenwoordigheid. Dat hierdie verhaal meer as net een verhaal is, wat ons uit die kinderbybel onthou. Die Heilige Gees, dat ons u teenwoordigheid sal beleef. Ja, Heere, want u beloof in die woord, daar wat twee of drie bijeen is in die naam, daar is u self in hulle teenwoordigheid, in hulle midde. Heere, en so weet ons, is u vanavond hier, op een besondere wijze, want u sê so. Ons dank u daarvoor. Amen. Broer en sister, kom ons groet mekaar in die Heere se naam, genade vir julle, en vrede vir julle, van God wat ons Vader is, en van Jesus Christus, sy eniggebore Seun, hy wat die lewende Heere is, en van die Heilige Gees, die trooster en die lewendmaker, hy wat die woord vir ons duidelik maak, en ons diepste verlange ken. Amen. Vrienden, ons is bezig met Exodus, of laat ons so stel, Exodus is bezig met ons. En die thema, Pauline, jy kan daar vir ons die prentjie op die bord sit, baie dankie. Ons thema vir die week, om Godse stem te hoor. Ek gaan vir ons hierdie bekende verse lees, jy kan saam lees, en dan gaan ons so 'n bietjie probeer nadink. Nie met die kop nie, maar ook met die hart. Te hoor, wat het die Heere ook hier gesê, en wat het die Heere gedoen? En wat vraag die Heere ook van jou en my? Exodus 4, net na die brandende bos gebeure, en ek gaan net ons iets hierover sê, lees ons, maar toe sê Moses, sê nou die Israeliete, glo my nie, en hulle luister nie na my nie, en hulle sê, die Heere het nie aan my verskyn nie. Toe vraag die Heere vir hom, wat het jy in jou hand? 'N kierie, antwoord Moses. Gooi die kierie op die grond, sê die Heere vir hom. Toe hy dit op die grond gooi, word het 'n slang, en Moses het daar vir pad gegee. Die Heere sê toe vir Moses, steek jou hand uit en gryp hom aan sy stert. Moses steek sy hand uit en gryp hom, en skielik word het weer 'n kierie in sy hand. Toe sê die Heere, op grond hiervan sal hulle glo dat die Heere die God van hulle voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jacob, aan jou verskyn het. Steek nou jou hand in die vou van jou klere. Hy steek toe sy hand in, en toe hy dit uittrek, was het melaats, so wit so sneeuw. Hierna sê die Heere, steek nou weer jou hand in jou klere. En hy steek toe weer sy hand in, en toe hy dit uittrek, was het gesond. Toe sê die Heere, as hulle na jou, na die eerste wonderwerk, nie geglo het nie, en hulle nie daarin gesteer het nie, behoort hulle jou na hierdie een wel te glo. As hy jou na hierdie twee wonderwerke nog nie glo nie, en nie na jou luister nie, moet jy van die Nyl se water vat, en op die grond uitgooi. Die water wat jy die Nyl gevat het, sal dan op die grond bloed word. Toe sê Moses vir die Heere, ag Heere, ek kan nie goed praat nie. Ek kon nie vroeër nie, en ek kan ook nie nou nie. Hier waar jy met my praat, ek praat swaar, my tong sukkel. Daarna sê die Heere vir hom, wie het aan die mense mond gegee? Wie maak stom of doof of siende of blind? Is dit nie ek, die Heere nie? Ga nou,
Ek sal jou help met die praat en jou leer wat jy moet sê. Maar Moses antwoord, asseblief toch, Here, stuur liever iemand anders. Toe word die Here kwaad vir Moses en sê, Aaron die Leviet is mos jou broer en ek weet, hy kan sy woord goed doen. Hy is al op pad om jou te ontmoet en hy sal bly wees om jou weer te sien. Praat met hom en sê vir hom wat om te sê. Ek sal by jou wees en as jy praat en by hom, as hy praat, sal ek julle leer wat om te doen. Wanneer hy namens jou met die volk praat, is hy jou segsman en jy die een wat om sy opdrag te gee. Broer, sister, een stukkie geskiedenis, een verhaal. En toe ek voorberei en ek lees weer die verhaal, dan gaan daar baie prentjies deur jou kop. En die eerste is daar in die kinderbybel. Dit is gewoonlik in die kinderbybel dan hierdie indrukwekkende bos wat so brand en een man amper in so'n vel klere staan so al verskrik met sulke woeste hare en een woeste baard en een stok. En hy lyk of hy iets wil sê, maar hy weet nie wat om te sê. En dit is wonderlik, want so leer ons kinders hierdie verhale. Maar die vreemde hier is, dit is gewoonlik waar hierdie verhaal eindig vir baie van ons. Want dit is een verhaal. Dit is een verhaal met allerlei draaikies en swaaikies. En ons wil eindelijk uitkom by die ander bekende dele, by die pla. En ons wil uitkom daar by die see waar ons môre aand gaan. En baie keer gaan ons hierdie gesprek tussen God en Moses by ons verby. Om God se stem te hoor. Dit staan baie sentraal hierso. En dan kom ons begin waar ons gisteraan begin het. En gisteraan het ons mekaar gesê, die van die wat hier was, waar begin ek en jy? En waar begin Moses en waar begin enige gelowige om God se stem te hoor? Ons hoor God se stem genadiglik, omdat hy eerste gehoor het. Omdat God gehoor het, omdat God gereageer het, omdat God opgetree het en gehandel het, daarom het ek en jy die voorreg om God se stem te hoor. En gisteraand het ons in daar in Eksodus gelees, van die Israelite wat vir 'n lang tyd swaar gekry het, en geroep het en gekerm het, baie moed opgegee het, en gesê het, maar Here, hoor ons. Partytjie sê, Here, U hoor nie meer nie. En toe lees ons die wonderlike vers om te sê, ek het gehoor, en ek gee uitkoms. Wat doen die Here? Ons het gisteraand so 'n bietjie al by die plaas stil gestaan, nou gee ons so 'n trappie terug. Die Here stuur 'n man, die Here stuur vir Moses. En as ek en jy in Moses dink, dan dink ons gewel aan hierdie geweldige leier, hierdie groot leier in die woestyn, wat so water het 'n rots laat kom, 'n groot leier wat geweldige verantwoordelikheid het. Maar waar begin Moses? Wie hoor God se stem? Wie is Moses? Moses is deur die Here voorberei, en jy ken die geskiedenis, ook uit die kinderbybel uit daar van die baba in die water, en die farao se dogter, die Here het hom voorberei. Maar ergens het Moses se pad ook skewe draaie geloop. Ons onthou dat Moses iemand doodgeslaan het, en Moses 'n vlugteling was. En Moses, waarskynlik hierdie eerste deel van sy lewe, nie veel aan die Here gedink het nie. Hy het gevlug. Hy is 'n vreemdeling in 'n woestyn gewees. En toe op 'n dag, terwyl hy die dinge doen wat 'n boer maar doen, toe kom hy op 'n dag by 'n bos uit. En hierdie bos brand nie uit nie. En dis die bekende verhaal. En ek het gisteraand gesê, kom ons hoor hierdie verhaal nie met jou kop nie. Maar kom ons span ons in om te probeer hoor met jou hart. Om te probeer voel, hoe is dit? Hoe was dit as jy op hierdie pad gestap het? Jy het nie die Here gesoek nie, maar hy het jou kom soek. En jy kom by hierdie bos, en hier brand 'n bos, en jou kop sê vir jou, iets is verkeerd. Hier is vuur, en ek voel die hitte. Maar ek sien die as nie. En toe jy nader kom, toe hoor jy 'n stem. En toe begin daar 'n gesprek plaasvind. Nou dink 'n bietjie as ek en jy in so 'n situasie was. Jy praat stem in die bos. En jy word baie vinnig bewus, maar hierdie is die Here wat met jou praat. En hy vra vir die Here, maar wie is u? En dan daai wonderlike woorde wat ek en jy so min verstaan, die Here sê,
Ek is wie ek is. Ek is praat met jou. Later kom Jesus, onthou jy Johannes, en die mense vra, wie is jy? Wie is jy? Ek is die brood van die lewe. Ek is die lewende water. Ek is die lewe self. Hier kom die Here en jy het hierdie belewenis van 'n brandende bos. Meer nog, waar praat die Here met jou? Interessant, die Here praat met Moses in die woestyn. En dis iets wat ek en jy dikwels beleef. En mense sê baie keer, en hoor die dominee spreek, en dan kan ons hierdie woestyn baie keer so uitpak, en vergeestelik in die woestyne in jou lewe. Maar die punt is, die woestyn leen om daartoe. Die woestyn is nie net 'n fisiese harde plek nie, maar is 'n plek waar jy geestelik kwyn. 'N plek waar jy dors, nie net 'n water nie, maar dors na die Here. En so is baie van ons vanavond hier, en ons wat luister, ergens in die woestyn. En ons ken die woestynpad. En die interessante van die Bybel is, keer op keer daar waar die Here mense roep om sy stem te hoor, ons tema van die week, begin het by woestyn. Jy weet ons, Jesus was daar. Paulus het draai in die woestyn gemaak. Moses, al die groot manne, draai in die woestyn gemaak. Petrus se woestyn het anders gelyk. Miskien is jy by woestyn vanaand. Miskien smag jy om te hoor. En miskien wonder jy, maar wat moet ek doen om beter te hoor? Moses, help ons. Die Here sê vir Moses, wil jy my stem hoor? Dan vraag ek net een ding van jou. 'N eenvoudige ding, maar 'n baie moeilike ding. Dis gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid. Want broer, suster en vriende, dis eintlik al wat Moses hier moes doen. Net gehoorsaam volg dit wat die Here vir hom sê. Moses het niks gehad om te bring nie. Behalwe kierie. Terug by jou en my. As ek en jy nou hierdie woestynbelewenis gehad het, hierdie brandende bos, hoe sal ons gereageer het? Miskien die vromes onder ons sou gesê het, nou is ek opgewonde, Here, wanneer, waar, wat sê net, watter kant is Egipte? Ek wil gaan. Maar Moses is eintlik soos die meeste van ons. Verskonings. En dis waar ons begin lees het. Hy sê hierso in die begin, hy sê, Here, ek het nou alles beleef hierso. En dan sê hy, maar Here, sê nou Israeliete, glo nie vir my nie. Sê nou maar, hulle glo nie na my nie. Kyk, Moses was ook 'n realist gewees. Soos ek en jy baie keer in ons krisisse is. Moses, ten spyte van hierdie bonatuurlike belewenis, gemaak hy somme, en hy gaan kyk so bietjie, hoe is die politiek, waarheen hy moet gaan, en hy kyk, wie slaan die kitaar in Egipte, en hy kyk na homself, en hy dink aan sy verlede, waar hy vandaan kom, en hy sê vir die Here, Here, as ek nou regtig mooi dink, realisties, ek mos nie 'n kans nie, ek is 'n wegloop kind, 'n moordenaar, nou kom ek terug by hierdie mense en sê, maar die Here, wat ek nie veel kan wys in 'n beeld hoe hy lyk nie, maar onsigbare Here, het vir my geroep om vir julle te sê, om vir die Farao te sê, om uit te gaan, uit Egipte uit, wat 'n kans het dit, en in sekere sin die mense simpatie met Moses, vriende, die wonder is, dat die Here om nie aan ons realisme baie keer steur nie, kyk, realisme is 'n goeie ding, ons sê baie keer vir ons kinders, jy moet nou nie die, jou drome te ver uitstrek nie, want ons is bang hulle word teleurgestel. Want dan is daar die ander ouens van ons wat idealiste is. En hulle sê, ryk na die sterre. En as jy kort kom, dan is dit maar so. Moses was meer 'n realist. Hy het gesê, Here, ek weet hom nie. Ek het gehoor, maar ek weet nie. Maar die Here los nie vir Moses nie. Die Here sê, maar ek wil hê, jy moet hoor. En dan kom ons by die verhaal, wat ons verder gelees het, die Here doen twee wonderwerke. En toe ek vanavond nou hier lees, toe word ek weer opnuut bewus van hoe vreemd het moes wees. Ek was in die versoeking om so staf saam te bring hierso, soos ek vir die kinders so gebring het. Een staf. Die Here vraag vir Moses, wat het in jou hand? En jy het ook al baie preke gehoor, en dan gaan die dominee in hierdie richting in van, wat het in jou hand? Gebruik wat jy het. Ons gaan nie die richting vanavond nie. Ons staan by die wonderwerk stil.
Die Here sê, wat het jy? Hy sê, ek het 'n staf. Die Here sê, gooi op die grond neer. Jy behoor met jou hart. Jy vat hierdie staf. 'N staf wat jy ken, 'n getroue stapstok. As jy hom so gevat het, dan is hy so, sulke merkies al. Jy weet al, hierdie stapstok het jy ver gestap mee. Jy het gaan bokke soek met hom. Jy het wilde diere weggejaag. Hy slaap naby jou. Jy ken jou stok. Die Here sê, gooi jou stok op die grond. En Moses gooi hom. En wat gebeur? Hy verander in 'n slang. En dan lees ons hierso die infante, Moses skrik vir die slang. En dis nogal interessant, ek kan my indink, hoe dit moet wees. 'N wonderwerk. 'N wonderwerk wat die Egiptiese tovenaars later herhaal het, so dit wys jou daar so is 'n bonatuurlike speling gewees. Maar wat gebeur toe hierdie staf van Moses, hierdie slang vir hom eet, hulle slange op? Metafoor om te sê, wie is baas? Wie slaan die kitaar in ons taal? Moses gooi hierdie staf op die grond, het word 'n slang. En nou kom die eerste geloof weer, gehoorsaamheid. Die Here sê vir hom, tel hy slang op en sy stert. Nou die interessante, hierso staan, Moses was bang vir die slang gewees. Nou miskien is jy ook bang vir slange, vir spinnekoppe. Nou hier gebeur iets, nou moet jy hierdie stok, wat nou oomblikke tevore jou stok was, 'n slang was, nou moet jy die slang in die stert gaan vat. Dis so 'n bietjie geloof nodig. En Moses vat. En die staf is sy eie een weer. En toe sê die Here vir Moses, maar hier is nog 'n wonderwerk. Trek jou hand in jou klere. En toe hom uithaal, melaats. En die van jou wat al so in die Bybel geblaai het, weet jy, melaats is een van daai siektes in die Bybel wat jy nie wil hê nie. En as jy dit het, is jy reeds in die moeilikheid. Want dit gaan nie net oor die fisiese nie, dit gaan oor die geestelike onreinheid. Jy is 'n banneling uit jou familie uit. Dink bietjie, as jy in daai situasie was, jy steek jou hand in jou klere en jy is melaats. En vir 'n oomblik gaan daar 'n skok deur jou om te sê, wat het hier gebeur? En die Here sê, steek weer jou hand in. En die res is geskiedenis. Broer en suster, twee wonderwerke wat die Here doen. Om hierdie Moses wat graag wil hoor en ook nie wil hoor nie, om te haal, te sê, luister net. Wees net gehoorsaam. Jesus het natuurlik baie wonderwerke gebruik. En ons weet. En ons weet hoe Jesus se wonderwerke waarop het uitgeloop het. Op 'n keer sê Jesus, julle mense soek net wonderwerke. Julle soek as te ware trucs. Maar julle hoor nie. Julle luister nie. Julle sien die dinge gebeur. Maar julle hoor nie my hart nie. Julle hoor nie God se stem nie. Broer en suster, dit is ook een van die dinge wat ons hier sien. Dat mense kan wonderwerke beleef. Hier in jou midde. Moses het 'n brandende bos beleef. Nie gesien nie, beleef. Hy het God se stem beleef. Hy het beleef hoe 'n stok 'n slang word. Hy het beleef hoe 'n dodelike siek hand genees word. Hy het beleef. Maar dit sê nie hy het al nog geglo nie. Dit sê nie hy het al gegaan nie. Dit sê nie hy het regtig gehoor wat gebeur nie. Daarom om God se stem te hoor, is baie meer as wonderwerke. Dis om regtig by die Here stil te word. En jou eie ek, en jou eie vooropgestelde idees, een kant te sit. En dis hoekom hierdie temaatjie van die week, wat eintlik baie eenvoudig is, is nie so eenvoudig nie. Want mense smag vandag om God se stem te hoor. Een van die dinge wat ons help, is Moses vanaand. Moses moes net gehoorsaam wees. Nou ja, ons het gehoor, die twee wonderwerke is verby, en dan, seker is Moses nou op pad Egipte toe, in haas. Maar wat hoor ons, vers 10, Vers 10 hoor ons, toe sê Moses vir die Here, ag Here, ek kan nie goed praat nie. Ek kon nie vroeër nie, ek kan ook nou nie. Hier waar ek met u praat nie, en u met my. Ek praat swaar, en my tong sukkel. In 'n sekere sin, het mens simpatie met Moses, maar in 'n sekere sin, wie hoef so hande saamslaan, en sê, kan jy het glo? Ek kan het amper nie glo nie. Dat Moses beleef, wat ek en jy in 'n leeftyd nie beleef nie. Ons het hier van drie wonderwerke gehoor, wat jy miskien in jou leeftijd en ek in my leeftijd nie so sal beleef nie.
Moses kom so vrintie waar, en hy sê, Here, hier is uitkomkans, ek praat nie goed nie. Ek praat nie goed nie. Weer keer die kant toe, soos ek en jy maar baie keer ook in ons lewe seker paie geloop het. Waar jy seker is, die Here praat met jou. Waar jy vir die eerste keer, nie een keer in jou lewe weet, nou hoor ek die Here se stem. En dan neem hierdie realistiese self oor. Of hierdie verskoning, of hierdie eie ek, neem oor. En jy probeer 'n ander rigting inslaan. En soos daar baie van ons het getuienis het, die getuienis is genadiglik dit, dat die Here nie opgee nie. Dat die Here vasbyt. En daar is baie voorbeelde oor wat hy goed byt vas. Die Here los nie vir Moses nie. Die Here los nie vir Moses nie. En die Here sê vir Moses, as jy nie kan praat nie, dan stuur ek 'n Aaron. Stuur ek 'n Aaron. Maar gaan sal jy gaan. En dan hoor ons weer vir Moses hier in vers 13. Vers 13 sê Moses, as so op die einde, hy sê, asseblief tog, Here, asseblief tog, stuur iemand anderster. 'N pleitstem. Broer en suster, as jy in 'n werksituasie was, en baie van jy kom uit die industrie uit, as jy vir iemand 'n opdrag gee, en die ou, na al hierdie probeersla, weer eens vir jou sê, maar ek wil nie eindelijk nie gaan nie. Jy kan ons nou sien, hierdie ou is nie lus hiervoor nie. Hierdie ou wil nie gaan nie, om vir sagte rede ook al. Dan sal ek en jy hande in die lig opgooi. Of ons sal die ou daar uitjaag. En sê, want jou is geen salf mee te smeer nie. Ons sal die ou afskryf. Die dame nie 'n kans gee nie. Maar broer en suster, genadiglik is die Here nie so nie. Want Moses se storie, sy verhaal is jou en my verhaal. Ons is mense wat afdraai paai en soek. Dit gaan oor roeping. Moses se roeping het hy gehaat. Maar hy het uitkom kans gesoek. En so het ek en jy roeping, en 'n roeping is nie net vir dominees nie. Ons het vanoggend na die manne Bybelstudie lank oor roeping gepraat. Roeping is veel meer. Roeping is om te wees wie jy is in Christus. Jy het 'n nuwe identiteit. En dis jou roeping om te gaan uitleef met die bietjie of die baie geleenthede of wat jy ook al het. Moses Hy soek uitkom kans, hy sê, asseblief tog, Here, kry net iemand anderster. Maar die Here sê, nee, jy moet gaan. Broer en suster, om God se stem te hoor, is baie keer 'n worsteling. In hierdie paar verse hoor ons 'n worsteling. Ons hoor 'n worsteling van iemand wat ongehoorsaam was. Iemand wat miskien in homself geglo het nie. Iemand wat in 'n sekere sin God in die oë gekyk het. Wat eintlik 'n wonderlike belewenis moet wees. Jy het God se stem gehoor. Hy praat met jou soos ek met u praat en u met my. Jy het 'n buitengewone wonderwerk gesien en beleef. Sekerlik sal dit jou oortuig. En tog, soos met Jesus en die wonderwerk wat hy gedoen het, staan daar dikwels mense rondom die kruis. Hulle het alles beleef en alles gesien. Maar hulle bly die blindste. Van alle mense. Daar broer en suster, as ek en jy na Moses se verhaal kyk vanaand, bekende verhaal, en ons dink daar rondom om te hoor, dan leer het ons gehoorsaamheid. Maar het leer ons ook om minder te word in onsself. En ons self weer te sien soos die Here ons sien. En die Here genadiglik sien ons anderster, as het ons mekaar sien of ek myself in die spieël sien. Die farao, jy ken die verhaal verder, hy het 'n man in die woestyn gesien, en sy handlanger broer, wat hierso die een van die magtigste ryke van destyds aangevat het. Aanvanklik het Moses nie indruk op hom gemaak nie, maar die Here het hom gebruik. Moses is nie iemand wat in homself geglo het nie, maar die Here sê, het maak nie saak nie, ek is by jou, en dis wat saak maak. Moses is nie iemand wat seker 'n lang CV kon gebring het nie. Maar al wat hy moes gedoen het, was om gehoorsaam te wees. So broer en suster, ek en jy wat soek na die wil van die Here, wat wil luister, miskien herken jy jouself vanaand. Miskien hoor jy ietsie in Moses se verhaal, die asemhaling van sy siel as te ware, wat jy hier hoor,
Misschien hoor jy eie asem. Misschien, hopelijk, hoor jy die Here se asem. Die Here se stem. In jou en my hart en jou wese. Kom ons onthou dit. Kom ons rus daan om te sê, ons kan die Here hoor, omdat hy eerst ons gehoor het. En omdat hy uitkoms gee. En gisterand het ons gesê, broer en sister, as die Here hoor, dan doen hy ook iets. Dus die Bijbel sê, as God praat, dan gebeur daar iets. As die Here hoor, dan gebeur daar iets. Die Here hoor nie iets, en dan gebeur niks nie. Hy gee ag. Hy doen iets. Nie so werk die Here vreemd. Sy oplossing vir hierdie dilemma, is 'n wegloop moordenaar, wat nie in homself geglo het nie. Maar al wat hy vra is gehoorsaamheid. Broer en suster, mag ek en jy ook God se stem hoor? Nie net in Moses' verhaal nie, maar ook in die pad waar die Here met jou gestap het. Miskien is daar brandende bos in jou verlede. Miskien is daar ergens waar jy weggevlug het en in die woestijn geëindig het. Miskien is jy vanavond steeds in die woestijn. Hierdie verhaal sê, jy is nooit alleen in die woestijn nie. Jy is nooit alleen nie. Psalm 139 sê, waar hierin sal ek gaan, Here, om te ontvlug? As ek op 'n sekere plek kom, is hy reeds daar. Ek gaan my vooruit. En daarom kon Moses nie wegkom nie. Hoe hy ook al probeer het. Hy kon nie wegkom van die Here af nie, want dit was sy roeping. Broer en suster, so het ek en jy en jy wat luister, so het die Here ook 'n roeping in jou lewe. Kom ons gaan luister. Kom ons gaan hoor. En as ons fyn luister, en laag en nederig bly, dan gaan ons die Here se stem hoor. Amen. Vrienden, ons gaan weer een lied sing, een bekende lied, soos gisterand, om ons te herinner aan oor wie en met wie ons praat. En daarna gaan ek geleentheid gee vir gebede. As jy vrymoedigheid het, bid gerus wat die Here op jou hart lê. As jy wil stil bid, is jy welkom. As jy hardop wil bid, ons gee ruim geleentheid daarvoor. Kom ons sing ons eers die lied. Baie dankie.
Heere, baie dankie, dat ons weer vanavond hier van mekaar kan wees. Dankie vir die vorige Heere, om wat die woord te kan luister. Dat ons weer herinner kan word aan dit wat jy vir ons in die woord sê. Dankie Heere vir die woord, dat vir ons opgeteken het, is vir ons een wonderlijke voorreg om Bybels te kan lees. En Heere, baie dankie vir die vertaling van die Bybel in soveel tale en soveel lande. Dat jy ook alles sê in die Bybel te kunt gaan, waar daarmee bezig is vir die onderwerp. Dank u voor die radio, waar die woord vinnig en ver verkondig kan worden. Ons loof en prijs u daarvoor, Heer. Dank u dat u mensen roept, maar u roept hulle nie mee, maar u help hulle om opgeleid en voorbereid te worden voor die taak wat u vir ons geeft. En Heer, u vraag nie van ons om geloof aan te wees en om beskikbaar te wees. Dank u, Heer, dat u weer die geest vir ons leid en help in die situaties. Ons loof en prijs u en ons aanbid en eer vir u, waar die wonderbare God is, want die ander woord vir wonderbaar is dan nie, want u is wonderbaar. En ons Vader, ons geloof en ons prijs u vir die week van gebed, waar ons die naam kan grootmaak en al eer aan u kan gee. Ons bely ook, Heere, dat iets wat u kwaad geword het vir Moses, omdat hy ongehoorsaam was, ons onszelf baie keer in ons goed, en dit is goede van bevind. Omdat ons ook nie altyd die rechte woorde het vir mense en hoe werkelijk. Maar kom en help ons in ons situasie waar die leven baie moeilik geraak het, en daar baie mense op ons pad kom en ons nie altyd weet wat om te sê en wat om te doen nie. En dan kom herinner die woord vir ons, dat u die ja en die amen en al die beloftes is. En Heere, dit is al waar ons kan vasthou, die woord, die beloftes, en dat ons soms ook niks het nie. Maar ons het ek hierdie. En ek in my dagelijkse lewe vraag myself ook altyd af, Hillary, wat het jy? En dan weet ek, die woord is so kostbaar, dat ek in my lewe hou, aan het gang hou, dat my moed gee, dat my weer donker dieptes dra. En as ek dink, dat u vir my gesê het, u maak vir my soos een ploegskaar met skerp kanne om berge plat te vee en heuwels plat te maak, dan weet ek, Heere, dat dit alleen die Heilige Gees is en omdat die woord daar vir ons is. En daarom dank ek u vanavond ook, Heere, dat wat in die Midde-Ooste ook gebeur rondom Israel, dit het alles een groot rol in Suid-Afrika op te speel en met ons mense en met ons landsekonomie. Ek bid, Heere, dat die woord, soos die opgeteken het in Daniel en Openbaring, waar baie maar mysterieus is, maar dat dit wat daar voorspel word, hier het ook aan ons sal openbaar, so dat ons sal gereed wees wanneer u kom. En as ons terugdink aan 50 jaar terug, dan was daar nog nie die technologie, so dat mense die woord kan hoor nie. Vandaag het baie mense al die woord gehoor. Mag daar woord wat hulle oor die radio en oor webinars hoor en wat uit die Bybel gespreek word, mag harte ook hier is, so dat die volheid van die getal van mense wat u gekies het, wat die Vader vir die Heere gegee het, vir Jesus Christus gegee het, dat daar volheid sal inkom. Dit is my gebed vanavond, Heere, dat die Gees, die Heilige Gees sal uitgestort word oor ons land in Suid-Afrika, oor die rest van die wereld, en dat u vir ons sal gereed maak wanneer u ons kom haal. In Jesus' kostbare naam. Amen. Amen. Prinsister, kom ons sing dan ook nou twee liedere, en daarna gaan ek die seën uitspreek, en dan gaan ons die lied sing wat ons gisteraand ook geleer en geoefen het. Thank you.
Mag die genade van ons Here Jesus Christus, en mag die liefde van God, en mag die teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons wees en bly. Amen.